Vrienden, goeiemôre. Daar kom nog mensen so stadig en in. Ons sê baie, baie welkom. So terwijl hulle so inkom, baie welkom vir u wat reeds hier is. Paar besoekers wat ek hier so sien, baie, baie welkom vir u. En nuwe intrekkers, u is ook altyd welkom. En die besoekers, as u dalk wil aansluit by ons gemeente, vul gerus die vormpie daarvoor in. Korrekte inligting en ons sal graag by u uitkom. Dan ook welkom aan die van u wat per radio inskakel, 107 FM, die van u Tiniqua, die van u wat later op die YouTube kanaal kyk, baie, baie welkom ook vir u. Broer en sister, ons is hier so vanoggend nie as 'n klap nie, nie as 'n paar mense wat saamkom om lekker te kom tee drink na die tyd nie, maar ons is hier so omdat ons lief is vir die Here en omdat hy lief is vir ons. En daarom is dit 'n besondere bijeenkomst, 'n besondere ontmoeting, 'n erediens. En kom ons herinner mekaar voortdurend daaraan, net nou gaan ek so ietsie daaroor sê. Voor ons by ons diens kom, enkele aankondigings, hierdie blaadjie ontvang by die deur en ons sê baie dankie vir almal wat daarna kyk en so mooi versorg. Ek wil net so 'n paar goedjies uitlig, soos elke week, dan hoor mense en jy lees. As Woensdag, elke jaar stil nagmaal, is eers komende Woensdag, as Woensdag, van 4:30 af tot 7:00, sal ons hier in die kerk wees. Jy kan maar net kom en in stilte ook so 'n blaadjie deurwerk, die van jy wat dalk nog nie hier so was nie, wat so deur al die elemente gaan van die nagmaal, en ook met die oog op lydenstyd, ons is in lydenstyd, ek gaan nou ietsie daaroor sê, en dan kan jy rustig vorentoe kom, en ons sal nagmaal in die bedien, op die eie tyd, as jy wil 10 minute kom, is jy welkom, as jy vir 'n uur wil bly, 2 ure, jy is ook welkom, ons is hier so van 4:30 Woensdag af. En dan, net so administratieve reëlingkie, ons gemeente is so in 7 blokke verdeel, en ons probeer daarmee om so by allemaal uit te kom, en elke blok het 'n blokleier, en dan is aan elke blok ook dienswerkers. En met die tyd gebeur dat daar vakante poste ontstaan, en party blokke is nou goed, beter beman as anderster, as ander, en blok A, die persone wat nou die bly daan, Denne Oort, en so deel van Kamvers Drif, en so deel daar van Bergsig. Dis blok A, en daar sit ons 'n vakature vir 'n blokleier, en dan ook 'n paar dienswerkers, mense wat nou getrek het en ouer geraak het, en party het Groenkloof toe gegaan, en party is uit die gemeente uit. So, ek noem het aan u, want ons moet mekaar so bedien. Ons probeer gewoonlik 'n dienswerker, ek gaan nou nie te veel daaroor praat nie, probeer ons gewoonlik so 4 of 5 huise, nie te veel gee meer as 5 huise vir 'n persoon nie. En dit klink baie erger as wat dit is, maar dit is lewerdiens. So jy ry nou maar uit na die mense toe, in die ou dae het ons van diakens gepraat op 'n ander manier. So, maar kom gesels met my as die Here dit op die hart lê om so 'n wyse prakties betrokke te raak in ons gemeente. Ons wil graag op die grond ook mense hê. En as dan die mense na vore toe kom, dan gaan ons sukkel. So, ons hierdie eerste kwartaal wil ons fokus op blok A, kyk as ons blok A weer mooi in die gang kan kry. So, kom gesels gerus met my. Goed, en dan het tweede enetjie, ons vrouwbediening, hulle het so 4 bene waarop hulle staan, en laat ek nou mooi lees, hulle het my gesê, een van die bene is bemagtiging, een vaardigheid, of een bemagtiging, is dit reg, Theresa, bemagtigingsprojek. Nou, hulle vaardigheidsbediening, projek begin die 1 maart, en dit hou daarmee verband dat hulle vrouwens wil ophef en vaardighede leer, en interessant, hier 1 maart gaan hulle begin met 'n hekel projek, maar daar word nie gehekel met gare nie, maar wel met plastiek sakkies. So dit is nou sommer so 'n bietjie om die aarde ook te help. So van u as gemeente wil ons eerste plek vra, al hierdie checkersakkies en plastiek sakkies wat daar in die huis, wie so daar vergeet, dan kom jy Pick n Pay, dan koop jy eenetjie vir 50 cent, en dan gooi jy hem later weg. Bring het na die kerkkantoor toe, hulle gaan hekel daarmee, en dames leer, daar is een dame wat so'n bietjie vaardig met dit is, en hekel daarmee, en allerlei mooie producte maak, wat hulle dan ook later gaan verkoop, vir een goeie doel. So, dit is die vaardigheidsproject, begin 1 maart, so, jy sal nog baie meer inlichting daarover kry, ek is seker, hulle sal iets vir ons skryf, maar net as jy extra sakkies het, wat waarschijnlijk oor als in allemaal sy huise lee, bring het daar in die kerkkantoor toe, dit gaan die middel wees waarmee gehekel gaan word. So ons vraag mooi vir u. Dan ons gesonde gesinne bediening, dis ons so bediening in die gemeente waar ons specifiek op gesinne met kinders focus. Ons het so eenmaal een maand het ons een braai en een toerustingsgeleentheid en een keiergeleentheid. Ons eerste geleentheid is nou eers kom in een saterdagmiddag, 5:00, hier by die kerksaal, en ons nooi al ons ou vriende uit, en ook as daar nuwe gesinne is, wat by ons wil aansluit, dis net een lekker bring en braai, saam kuier,
so 'n bietjie toerusting en pitkos vir die maand. So u is baie welkom. Ons sien u graag Saterdagmiddag 5:00 hier by die saal. Amper klaar. Dan net so laaste dingetjie het ek vinnig sien. Ja. Ons het vanoggend soos gebruiklik lekker tee en koffie, maar ons moet ompad loop om daar te kom. Met hierdie kragonderbreking het hierdie hek hier by die saal, dis 'n magneethek en nou ja, tegnologie help jou net so ver. Het ergens met die kragonderbreking foute gaan, hy wil nie oop vanoggend nie. En ek het nou nie hamer saamgebring en hierso my aktetas nie. So nou het ons maar oopgesluit daar by die nissies, daai hekkie wat daar is. So stap so 'n bietjie verder, maar as jy net die preek luister en jy hoor mooi, dan sal jy met graagte die ompad stap. So dis eintlik dalk 'n goeie ding. So ons drink lekker tee en koffie saam na die tyd, maar ons vat die paadjie daar by die nissies om by die saal uit te kom. Goed, vriende, dis sover ons aankondigings. Lyk my ek het niks agtergelaat nie. Goed. Nou tyd vir ons jong maats. Jong, julle is soos mure vanoggend weer en dit maak my so bly. Welkom, welkom, welkom. Ek is seker julle sit onder die banke. En as ek so kyk, dan sien ek julle nie. Daar is hy, kom sit so mooi. Die maatjies wat daai kant sit, kom sit so hierdie kant, dat ek julle mooi kan sien. So op hierdie kersie daar so. Kom sit so mooi, dat ek julle allemaal kan sien. Jong, ons sal 'n plan moet maak met hierdie katheder bietjie terugskuif, dink ek jong. Julle raak nou te veel. Kan julle so bietjie omskuif? Is dit reg? Of gaan ek weer so staan vandag? Soos nou die dag. Dit gaan ook beter werk, nee, dan kan ek julle allemaal sien. Jy is so bietjie omskuif. Baie dankie. Dat ek so staan. Daar is hy. Jong, ek het vandag vir julle 'n interessante ding waarmee ek wil praat. Weet julle wat is hierdie? Ja. Dis nie 'n gewone stok nie. Wat dink julle is hierdie? 'n Kierie of 'n bosstok. Dis 'n bosstok en 'n kierie, jy's heeltemal reg, nê? Nee. Julle kan sien hy is so bietjie. Hy's nie so mooi nie. Maar ek het hom daar in die bos gekry toe ons een keer so bietjie gestap het en nou stap ek so af en toe met hom. En so ek wil vanoggend bietjie met julle praat oor stap. Nou wie van julle het al bietjie daar in die bos gestap? Is daar van julle? Jong, ek is so bly. Ek is so bly julle al in die bos gestap of so bietjie ergens gestap in die pad. Nou as mens nou stap, is dit so gelyk pad? Is dit alles net goed en mooi? As jy daar by die bos kom en jy sak so af en jy kom so dan hier so steurs. Hier so op die regterkant en dan sê ma, ons gaan naby daai tweede boom gaan ons 'n milkshake of 'n melkskommel skies. Daar by McDonald's drink. Werk dit so? Hoe lyk die pad na in die bos? Is dit so gelyk met liggies? Hoe lyk dit? Wie kom my vertel? Baie hobbels? En ons baie skerp klippe. Skerp klippe, ja. Diere wat daar bly. Wat is daar nog? Grondpad. Wat is daar nog? Wat is daar nog in die bos? Ja. Stokke, skerp stokke, né? Wat is daar nog? Ja. Stof, baie stof. Wat is daar nog? Slange. Hoe, jy sien? Ek gaan net nou sê oor die slange sê hierdie stok. So die pad daar in die bos is nie so gelyk nie. Partykeer kan dit 'n gevaarlike pad wees met die slange wat daar is, né? Maar is dit lekker om te stap? As jy nou eindelik en jy klaar gestap, is dit vir julle lekker. Ek hou ook daarvan. So dis hoekom mense baie keer met 'n stok stap. Want so in die bos, dan vat jy partykeer as jy nou oor 'n riviertjie moet kom of 'n bietjie water en iemand wil so val, hou en gee die stok vir hom so aan. As jy vat 'n bietjie daar, vat gou 'n bietjie daar, so vat gou 'n bietjie trek ek jou so 'n bietjie oor. So ons help mekaar op hierdie pad, né? Of as daar van hierdie slange kom wat jy van vertel. Dan hou ek hom so bietjie so op 'n afstand. Ek wil hom nie doodmaak nie, want slange is belangrik. So die pad in die bos is 'n moeilike pad. Dis 'n pad vol kronkels en so, maar is so lekker as mens klaar gestap het, né? En weet julle toe ek so stap in die bos, toe dink ek aan Jesus. Hy het gesê om hom te volg is ook eintlik so 'n pad. Maar dis nie 'n maklike pad nie. Dis 'n moeilike pad en jy het nog net so bietjie met mamma en pappa bietjie daaroor praat. Hy het gesê om Jesus sê as ons hom wil volg, dan is dit partykeer lekker soos 'n gelykpad, soos hier by die kerk nou. Nou gesels ons lekker en ons is maats hierso met die kategese en ons kry so 'n koekie net nou. So dis lekker. Maar partykeer is die pad bietjie moeilik om Jesus te volg. Partykeer daar by die skool is daar maatjies wat partykeer nie altyd van Jesus wil hoor nie of hulle is ongeskik. Ken julle seker maatjies? Ja, dit is ons moet vir hulle bid en vir hulle die regte pad hou en vir hulle help, né? So Jesus kom sê partykeer om hom te volg is die pad moeilik. En partykeer op hierdie pad moet ons goeters doen wat hy wil hê en nie ons wil hê nie. Soos partykeer dan is jy nou sommer as hierdie maatjie ongeskik is met jou. Dan dink jy man, nou gaan ek ekstra ongeskik wees. Hy het my gestamp.
Nou gaan ek om extra verder stamp. En as daar so stemmetjie hier so aan jou, hier so aan jou binnenkant, die Heilige Gees, dan sê hy vir jou, is dit die regte manier, is hy my stam om te stamp? Nee. Ons moet liever sê, nee maaikie, ek gaan jou nie stamp nie, want ek is 'n kind van Jesus. En jy moet nie so ongeskik wees nie. Jy moet nie so lelik wees nie. Anders is daar weer 'n groot bekleierie, nee. So dis baie keer moeilik, want hier binnen in jou voel jy, jong, ek wil hierdie maaikie stamp, maar dan sê Jesus vir jou, nee. En dis deel van die moeilikheid om die pad van Jesus te stap, baie keer. Baie keer moet jy ietsie doen wat jy graag wil doen, maar dan sê Jesus, nee, doen iets anderster. Ja? Sy sê, as die slang jou byt, moet die slang terugbyt. Pas op vir die slang. Goed, so maas, dis 'n moeilike pad. So vanoggend is die les om Jesus te volg, is baie keer lekker en maklik, maar baie keer is dit moeilik. Maar ons moenie opgee as dit moeilik raak nie. Hoekom? Want soos as ons daar stap en ons kom daar by die bos einde uit, en ons daai lekker koel stroom waterkie drink, of ons is so moeg en ons gaan sit daar en papa sê, jong, dis nou 'n moeilike pad, maar dis lekker gewees. Weet ons om Jesus te volg is die moeite werd. Want op die einde, as ons terugkijk en sê ons, maar dit is so lekker, eindelijk om te doen wat Jesus sê en gehoorsaam te wees. Maar ek gaan die boodskap nou hierso los, en dan moet julle net nou vir mama en papa vra, dat hulle verder vir julle verduidelik. Hulle moet mooi luister, hulle moet nie slaap nie, gaan dit reg. Goed, maas, kom ons bid. Jesus, baie dankie vir die trou en die liefde, dat elke van ons op hierdie pad kan wees. Die pad van die geloof, die pad van die lewe. Heere, pad wat ons nie kies nie, een pad wat baie keer ons kies. Maar ons as jong maats hier is op hierdie pad. En baie keer is dit vir ons nie altyd so maklik nie. Agter ons glimlaggies en ons opgewondenheid is ons baie keer hartseer. Baie keer is dit vir ons moeilik en baie keer wonder ons. As ons bid en ons bid en dit voel vir ons asof Jesus nie hoor nie. Help ons op hierdie pad. Om nie moedeloos te raak nie, om aan te hou stap en mekaar te help soos hierdie stok. Ander mense kan help om oor een stroompie te kom. Mekaar sal help op hierdie pad. En dankie dat ons weet, ons is nooit alleen op die pad nie. Want u self is die pad, sê u. Help ons ook nou by die kategese. Dankie vir elke kategeet. Dankie vir die groot liefde en genade. Amen. Daar sê, oom Gerrit gaan ons een lied sing. Baie dankie, oom Gerrit is so week weg gewees. Ons het mekaar nou laas week gesien. Maar ons gaan die bekende lied sing, my God is so groot, so sterk en so machtig. Is dit reg? Is ons reg, Gerrit? Daar sê, kom ons staan. Julle ken die lied en dan wys ons so bykie. Is dit reg? Dankie, dit was nou mooi gewees. Goed, gaan julle so lyn maak wees so, en dan vat julle 'n koekie, en dan stap julle so met daai kant so uit. Baie, broer en suster, ons is in lydenstyd. Vanoggend is die eerste sonnag in lydenstyd, en na hierdie volgende 7 weke, gaan ons so 'n bietjie reeks doen, rondom ons jaarthema. Die van die wat nou die kerk almanak so 'n bietjie deurgeblaai het, hoef nie veel te blaai nie, jy kan sommer in die voorblad sien, ons thema vir die jaar is, bly in my. En dis wat Jesus gesê het daar in Johannes 15, bly in my. En ons lydingsthema vir hierdie jaar gaan ons so 'n bietjie elke week stilstaan by daai term bly in my. En so van verskillende kante af belig. Vanoggend wil ek vir ons 'n stukkie lees hierso Johannes 1. Bekende woorde: In die begin was die woord daar. En die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja nie 'n enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Dis Johannes se beskrywing van wat gebeur het, toe Jesus mens geword het. Jesus wat uit liefde gekies het, om die lydingspad te stap.
En wanneer het Jesus' leiding begin? Dit was nie by die kruis gewees nie. Jesus' leiding het begin die moment toe hy aarde toe kom. Toe hy wat self God is, gebore is as 'n mens. Die lig het in die wêreld toe gekom, maar die wêreld wil hom nie aanvaar nie. Ons weet vandag, die lig is nie uitgedoof nie. Maar toe Jesus die pad gestap het, die lijdenspad, het die liggie al hoe doffer geword. En die mens het gewonder, maar is hy die lig? Totdat het by die kruis geëindig het. Maar ek en jy wat terugkyk weet, daar is 'n leeg graf gewees. En daarom in lijdenstyd, dan kruisig ons nie Jesus weer nie. Ons dink terug aan sy lijding. Maar ons dink terug met hoop. Want Johannes sê, die donkerste nag kan nie een kersie uitdoof nie. Bly in my, soos ek in die Vader is. Kom ons sing 'n lied. Jy kan so bly sit. Vlam 51. Kom ons sing hierdie lied. 'N belydenis, maar ook 'n erkenning van wie die Here is en wat die Here doen. Maar julle het Jesus gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Amen. Broer en suster, dit was Petrus se belydenis. Petrus se belydenis wat hy met oortuiging gesê het, en later baie sleg gevoel het dat hy die Here teleurgestel het. Dis jou en my belydenis, ons erkenning en in hierdie naam, die naam van Christus begin ons ook hierdie diens. Hy wat die Here is. En daarom kan ons mekaar groet en vir mekaar herinner dat daar genade en vrede vir elkeen van ons is. Dat het kom van God die Vader en van Jesus die Christus, die Verlosser, my Verlosser. En van die Heilige Gees, hy wat die Trooster is en die Lewendmaker, wat die woord vir ons duidelik maak in wie se midde ons nou is. Amen. Kom ons antwoord op hierdie goeie nuus deur 'n pragtige lied saam te sing. Lied 205 vers 1 en 2 gaan ons dan as loflied sing.
Vrienden, ons ook ons geloof in die Here bely. Kom, ons sê die woorde, ons sê dit nie met die mond nie, maar ons sê dit uit die hart. En meer nog, belangriker, kom ons gaan lewer dit, dat môre mense dit in my lewe en jou lewe kan sien. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek kan maar sit. Vrienden, my voorreg om weer saam met u te bid, voor ons ook die woord lees en vir die Here vra om die woord vir ons duidelik te maak. Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat ons u kan aanbid en die naam kan groot maak en u kan prys. Here, ook in ons samekoms vanoggend hier. Ja, Here, dankie dat ons kan erken vanoggend dat u die Here is. Dat u ons Here is. Dat u my Here is. Here, en elke van ons vanoggend hier is op 'n pad. 'N pad, Here, wat u met ons begin het nog voor ons gebore is. En Here, op hierdie pad het u op verskillende momente en in verskillende tye het u op elke van ons 'n pad gekom. Ja, Here, so het elke van ons 'n getuienis oor waar ons u ontmoet het, of waar u ons eintlik ontmoet het, Here. En ons kom nuut maak het. Ons kom verander het. Here, so is ons op hierdie pad. Here, soos ons saam met die kinders gesels het, 'n moeilike pad, 'n uitdagende pad soms. 'N pad, Here, wat die disippels gestap het ook, en wat Petrus nie verstaan het nie. En Here, so wil ons vanoggend ook in hierdie stukkie in die woord lees. En ons bid, Heilige Gees, dat u ook hierdie getuienis van Petrus, ook hierdie woorde wat u tot die disippels gerig het, dat u dit ook opnuut in ons harte sal heilig, dat ons dit sal bewaar en sal dink daaroor. Here, nie net vanoggend nie, maar juist daar as ons op die pad is. Daar is die pad steil raak, of die draaie onbekend, of ons 'n vurk in die pad kry, wat ons nie seker is hoe en waar om te gaan nie, dat ons sal onthou wat u oor die pad gesê het. Here, help ons op hierdie pad. Ons dankie dat ons mekaar kan bid. Here, om ons kruis te dra is nie altyd maklik nie. En so bid ons, Here, vir elkeen wat sy kruis moet dra. Elkeen se kruis wat anders is. Here, u sê ons moet die kruis opneem en u volg. En so bid ons dat u ons sal lei ook op hierdie pad wat u ons opgeplaas het. Here, so dink ons in die kerk oor die wêreld heen vanoggend, daar waar die woord verkondig word op hierdie moment, dat u dit ook sal seën. Ons dink aan die siekes, ons dink hier aan ons ouer lidmate wat inluister per radio, hulle wat bedlêend is, hulle vader wat miskien moedeloos van siekte is, depressief geraak het. Ons dink aan hulle. En dankie Heilige Gees dat u naby is. Dankie Here vir die woord, dat u ons in die woord herinner, dat u nie ver is nie, dat u Here vir die disippels gesê het, u is by ons al die dae, tot die volëinding van die wêreld. Wil u ons ook lei vanoggend, om dit opnuut bewus te word daarvan. Here, raak ons aan hierdie woord, en vergewe ons, waar ons baie keer hierdie goed, wat ons elke Sondag so maklik oor sing, en 'n belydenis doen, maklik vergeet. Vergewe ons in Jesus naam, vra ons dit. Amen. Broer, suster, ons teks vir oggend kom uit Matteus uit. Matteus 16, so van vers 21 af. En dit is 'n deel van 'n groter perikoop wat eintlik begin het daar toe ek net nou vir u gelees het by die fotum Petrus se belydenis. Maar vir oggend net so van vers 21 af en dan gaan ek net nou terugverwys daarna. Vers 21 Matteus 16 van toe af
het Jesus dit vir sy disciples duidelik begin stel, dat hy Jerusalem toe moet gaan en baie moet lei onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, en dat hy doodgemaak moet word, en die derde dag uit die dood opgewek moet word. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe. Maar God het verhoed, Here, dit sal beslis nie met u gebeur nie. Maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan. Jy is my struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. Toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het 'n mens help, as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die seun van die mens gaan saam met sy engele kom. Hy sal beklee wees met dieselfde heerlikheid as sy vader en sal elkeen volgens sy dade vergeld. Dit verseker ek julle. Daar is party van die wat hier staan, wat beslis nie sal sterwe, voordat hulle die seun van die mens in sy koninkryk sien kom het nie. Ons lees tot sover uitdagende verse. Uitdagende verse, verse wat ek en jy goed ken. Maar dis een van die gedeeltes in die Bybel wat mens partykeer so vinnig verby blaai. En tog broer en suster kan ons nie lydenstyd ingaan met die regte gemoed, met die regte visie as ons nie eers by hierdie verse stil staan nie. As jy nie by jouself stil staan nie. Anders gaan lydenstyd by jou verby en by my verby. Die Here Jesus het praat van die pad. Ek het so 'n voorbeeld saamgebring, so 'n prentjie, baie dankie, as jy vir ons kan opsit daar. Baie dankie. Nou, ek gaan nou nie een lesing oor insekte gee nie, ek is nou nie een entomoloog nie, maar sommer so op een algemene vlak. As ek vir jy vraag, wat is die mooiste insek? Dan is dit baie duidelik. Meeste mense sal vir jou sê, skoenlapper, en jy kry so baie skoenlappers. En ons is van wondering oor hoe skoenlapper lyk. Party mense versamel hulle, party mense bestudeer hulle. Maar jy weet tereg, soos ek weet, 'n skoenlapper lyk nie altyd so nie. 'N skoenlapper begin as 'n harige rispe, wat alles eet wat hy sien. Alles eet wat hy sien, en baie van ons kry sulke groot rispes daar in die tuin, en huidige het 'n tannie vir my gesê, hierdie is so pragtige rispe, toe weet ek, hy word 'n mooi skoenlapper, maar hy het nie oorleef nie, want hy eet haar varkore op. So skoenlappers, vriende, is prachtig, maar hulle begin as 'n rispe, en dan weet jy, die rispe gaan in 'n sekere sin dood, in 'n papie, en die res is geskiedenis. Jy sien dit, jy ken dit. Net toe ek aan die skoenlapper dink, toe dink ek precies aan hierdie teks. Want dit is precies wat die Here Jesus eindelijk vir die disciples, vir die voortvarende Petrus, vir jou en my, kinders van die Here, ook om sê, waar begin ons pad met die Here? Om te lewe, begin by die dood. Dis agterste voor om. Dis agterste voor om vir ons. Die Here sê, hy wat regtig wil lewe, moet eers doodgaan. Iets wat die Here van Nikodemus gesê het, daar in Johannes 3. Onthou jy. En nou kom sê die Here dit so vir Petrus en die disciples, en hy kom sê dit vir die kerk. En dis ons tema vanoggend, volgelinge van Jesus, moet sterf, so dat hulle kan lewe. En dis 'n moeilike boodskap. Dis 'n boodskap wat baie mense in die geskiedenis, baie disciples van die Here nie bereid was om die pad te stap nie. Opoffering. Pad van die Here. Dis nie 'n maklike pad nie. Maar dis 'n seker pad. Want hy is die pad, het hy ons gesê in Johannes 14. En daarmee begin ek en jy hierdie reeks in lydenstyd. Bly in my. Bly in my. Om in die Here te bly, beteken dat ek en jy eers moet sterf. Sterf aan jouself. En dis 'n daaglikse pad. Dis 'n daaglikse stryd. Daagliks iets wat die Here in jou lewe kan bewerk. En vriende, hoekom praat ons daaroor? Wanneer Jesus het begin,
met hierdie gedagte, toe hy so vir hulle begin vertel het oor die kruispad. En hy het gesê, daar sal die tyd kom dat ek self moet sterf. En dan sal ek lewe. Maar Petrus en disippels het dit nie verstaan nie. En vooral Petrus, en ons het gelees hier, so hoekom? Want mense het verskillende prentjies van Jesus. Vandag nog, u wat in die bank sit en ek wat hier staan, baie teoloë het idees oor wie Jesus is, en hulle skryf dik boeke. U wat daar sit, so ek wil vra, wie is Jesus? Dan het u sekerlik een goeie antwoord. En so was het in Jesus' tyd gewees. Voor baie mense in Jesus' tyd was hy een goeie voorbeeld gewees. En vandag nog is daar baie mense, selfs nie christene, wat sê, maar hierdie Jesus kan jy navolg. Want hierdie Jesus het een goeie voorbeeld gestel. Ethies, moreel, jy kan hom navolg. Maar dis al. Baie mense sê, maar Jesus is een profeet, een groot profeet. Wonderlike goed gesê, maar dis al. In Jesus' tyd, baie mense, en jy weet het, gedink, hy is hierdie politieke bevryder. Hy gaan ons volk, die uitverkore volk, die Jode, vrymaak uiteindelik van hierdie Romeinse juk. En ons gaan stadkundig een nieuwe volk wees. En dit gaan met ons goed gaan. Ons mense gaan weer oor ons regeer. Dit was Jesus, vir baie mense gewees. En so het Petrus ook, een idee oor Jesus gehad. En ek het net vir u gelees, Jesus sê, hy vra, wie sê die mense is ek? Wie sê die mense is ek? Julle wat op die grond is. Julle oor op die grond. Dan op ander vertaling sê, baie mense sê, jy is dalk Elia wat opgestaan het, anders sê, jy is een profeet. Johannes die doper. En dan kom hier en dan sê, Petrus, die leier van my kerk, wie sê jy is ek? En dan voortvarend, sonder om te aarzel, sê Petrus, jy is die Christus. Jy is die Christus. Jy is die Christus. Dis wie Jesus vir Petrus was. Maar wat Christus beteken het, het hy nie verstaan nie. Het hy nie verstaan nie. Want net na hierdie belydenis van Petrus, hierdie vrome belydenis, soos ek en jy elke sondag belangrike en ware dinge vir mekaar herinner aan, hoor ons hierdie vreemde woord, dat die Here noem dieselfde Petrus, wat gesê het, hy is die Christus, noem hy in vers 21, hy sê, moet nie my pad staan nie, Satan. Moet nie my pad staan nie, Satan. Dit is harde woorde. Dit is harde woorde vir die man wat die leier van die kerk gaan word, en die leier van die kerk moet wees. En wat het fout gegaan? Precies dit, broer en sister. Dat Christus moes ly, hy moes sterf om te lewe. Maar binne Petrus' prentjie van Jesus, het dit nie sin gemaakt nie. En daarom kom Petrus, toe hy hoor, dat hierdie Jesus, ernste dalk net op 'n ander pad kan beweeg, as wat hy gemeen het, Jesus behoort te beweeg. Daarom sê hy, Here, nee, jy mag nie sterf nie, ek sal het verhoed. Jy kan nie nou sterf nie, jy kan ons nie nou in die steek laat nie. Jy moet ons kom red. Maar redding, het dood beteken. Redding vir jou en my beteken dood aan jouself. Dood aan jou eie ek. Dood aan al die idees wat ek en jy oor godsdienst het. En godsdienst ons baie keer van onsself skep. Dan kom die lewe. Die lewe by die een wat self die lewe is. En toe die Here Jesus en Petrus sê, maar ek moet sterf, toe sê hy, nee Here, dit kan nie wees nie. En dan hoor ons hierdie harde woord. Moenie in my pad staan nie, Satan. Amper so, het voel ongevraagd. En toch is dit belangrik en nodig gewees, want die Here wil die erns hiervan uitlig. Vir Petrus sê, die pad wat ek op is, is die regte pad. Dis die pad wat ek moet voltooi. Dis Godse pad. Dis miskien nie jou pad nie. Dis nie die pad wat jy so gekies het nie. Maar dis die pad wat ek moet stap. Broer en sister, dis die pad wat ek en jy stap. Elke dag, as kinders van die Here. Volgelinge van Jesus moet sterf. Sterf aan hulself, sodat hulle kan lewe. Dis 'n moeilike ding. Dis die een ding. Die ander ding wat hierso ter sprake kom, is 'n poging van die duivel. En as ek oor die duivel praat, wil ek hom nie eer gee nie. Maar ek wil hom op sy plek sit, soos die Here Jesus op sy plek gesit het.
Die duivel probeer deur middel van Petrus op een vreemde manier om hierdie pad van die Here te stop. Op een vreemde manier het die duivel wat Jesus met Matteus 4 deur Jesus versoek het, onthou hier voor sy bediening, begin het. Toe is almos 3 keer dat hy versoek is. En elke keer dan kom die Here en deur die woord herinner hy die duivel aan die waarheid. En nou kom die duivel met 'n ompad van binnen af. En hy probeer hierdie pad van God, die pad van redding, keer. En Petrus, onbewus daarvan, met goeie intentie, speel in sy hand in. Daarom kom die Here en hy sê, nee, nie jy nie Petrus en nog minder die duivel, gaan hierdie pad keer. Want dit is Godse pad. En dit is 'n pad wat by die dood begin, voordat daar lewe is. Broer en suster, Christus moes ly deur die versoeking heen. Dis die pad. Dis nie die pad wat ek en jy sou kies nie, maar is God se pad. Nie Petrus of enige iemand kon dit verhoed nie. Al het hulle probeer. En daarom hierdie heel in die begin van hierdie teks. Ek en jy wat soos Petrus voorvarend en met groot oortuiging en pietheid elke Sondag ons geloof in die Here bely. So in begin van lijdenstijd, vraag hierdie tekst dat ek en jy voorraad opneem. En op niet sê, maar hierdie Jesus, wat ek so met hart en siel bely, wie is hy vir my? Is hy die Jesus wat homself bekend maak in die woord? Of is hierdie Jesus iemand wat ek gebruik om my eie pad te stap? Jy weet ons nou vroeë jare was het gepas gewees, as jy 'n gelowige was. Ek is baie jonger as jy, maar jy weet, as jy vroeë jare gaan werk het by 'n sekere plek, dan was die dominee se getuigskrif goud werd. As die dominee kon vertel het wie jy was, en as jy 'n kerkraadslid was, het dit vir jou deure oopgemaak. Dis die tyd. En ons kan ook vir die tyd sê nie, dis die tyd waar ons groot geword het, dis die tyd waar dit was. Maar in die tyd het mense baie keer hulle geloof gebruik, misbruik om my eie pad te stap. Matteus sny daai gedeelte af. Hy sny dit wortel af vroeg voor hy nog hy plant groei. Hy sê nee. Wie is Jesus vir jou? Jesus is die Christus, Petrus. Hy is die Christus wat jou iets kos. Jy moet 'n pad stap. Volgeling van Jesus moet sterf elke dag. En krag ontvang, lewende krag deur die Here om te kan lewe. Petrus het gesukkel daarmee. Ek en jy sukkel daarmee jou lewe lank. Ons sukkel daarmee. Want is so teen jou natuur. So teen jou natuur. Paulus praat ons van die ou en die nuwe mens dan in Efesiërs en Kolossense en ons gelate daarby kom. Broer en suster, Christene moet volg, ook ten spuite van hulself. En dis die tweede gedachte hierso. Christene moet volg, ten spuite van hulself. En dit sluit so 'n bietjie aan. Dalk het jy die bekende verhaal gehoor, en toe ek nou die voorberei in die tekst, toe dink ek weer daaraan. 'N ou verhaal, 'n ou story, wat jy dalk goed ken, maar ek gaan dit weer vertel. 'N verhaal wat hierso uit die Russiese revolusie uitdateer, word daar vertel, van 'n groep Christene wat in die kerk bijeen was. Jy onthou die verhaal, jy het dit gehoor waarskynlik. Groep Christene, gelowiges was by die kerk bijeen, in 'n vervolgde omstandighede. En skielik bars 'n soldaat die deure in, met sy geweer, en almal skarrel, en met 'n bulderende stem sê hy, al die Christene uit, en hy haal sy geweer oor, en die manne dink, hier is 'n kans, en hulle gaan vir die naaste deur. En op die einde, na die geskarrel, is daar so 'n klein groepie mense wat biddend, bewend in die hoekie agterbly. En toe sit die soldaat sy geweer neer. En hy ontspan, en 'n groot glimlag kom op sy gesig, en hy sê, nou ja, nou weet ons wie eintlik hier behoort te wees.
Laat die dienst begin. Volgeling van Jezus moet sterf, zodat hy kan leven. Hoe ver is jy bereid om vir die Here te gaan? Hoe ernstig is jij en ek oor ons geloof? Is het een sleutel tot een ander deur? Of is het die deur zelf? Is het die kaartje naar zekere richting toe, een zekere pad? Of is het die pad zelf? Het is die pad zelf. Bly in mij, sê die Here. Hoe bly ek in hom? Ek bly in hom. Net as ek doodgaan in myself. En meer word, soos hy wil hy ek moet wees. Johannes 3, die slim man, Nicodemus, die nachtdisipel, kom by die Here Jesus aan, en hy klop aan die deur, dat sy collega's nie weet nie. En hy sê, Rabbi, profeet, ek kan sien, wat my collega's nie sien. Ek kan sien, jy is meer, as maar net een goeie mens. Dan die gesprek met Jesus, en waar eindig het? En waar begin dit? Dit eindig en begin by Johannes 3 vers 16, onthou jy? Want so lief het God die wereld gehad. Die res is geskiedenis. Hetzelfde wat Jesus en Petrus sê, om my te volg, om regtig in my te bly, om regtig lydenstyd, die pad te stap, beteken dat ek moet volg ten spuite van myself. Jesus praat hierso van kruisdra. Kruisdra. Ek weet nie hoe lyk die kruis in jou lewe nie. Petrus praat van 'n kruis. Hy sê hy het 'n doring in die vlees gehad, wat dit ook al is. Fisiese ongesteldheid, geestelike stryd, ons weet nie. Maar iets wat hom gekeer het, sy lewe lang probeer keer het om regtig toegewy in die Here te lewe. 'N stryd. Romeine 6 sê hy, die goeie wat ek wil doen, die doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, as ek my kon kry, dan doen ek het. Nie maklike pad nie. Dit is kruisdra. So broer en sister, vanoggend het ek eindelijk vir myself en vir julle slegte nuus. Dis om die pad van die Here te stap, is nie maklik nie. As jy gedink het, is maklik. Dis nie maklik nie. Maar die uiteinde is seker. En dis waar die teks eindig. Volgelinge van Jesus moet nie net sterf nie, maar hulle moet volg ten spuite van hulle self. Op 'n keer kom die Here Jesus en hy sê met die koste gaan bereken. Baie van die is besigheidsmanne, kom uit die besigheidswereld uit. Voor jy sekere iets doen of 'n sekere gebou bou, dan moet jy koste gaan bereken. Party ons werk is dit om koste te bereken. Nier Jesus kom hierso met Petrus en hy sê, jy het my volg, het jy die koste bereken? Want kyk, dit is maklik om kerk toe te kom. Dit is maklik om saam met medegelowiges koffie te drink en mooi goed te sê. Dit is die maklike deel. Maar het jy die koste gaan bereken? En daarom het die Here Jesus sommer vroeg in sy bediening, daar net dis kan die bergrede. Praat hy daaroor. En hy gebruik beelde, hy praat van die ou wat 'n huis bou, en ewe skielik te min geld het. En hier is die huis halfpad gebou. En toe praat hy van 'n soldaat, wat oorlog toe gaan, 'n weermag, en hy sê, kom hier achter halfpad in die geveg, jy het te min soldate. Hy sê, moet liever dan nie gaan veg nie. Moet nie bou nie. Bereken die koste. Broer en sister, wat vir die Here Jesus hiermee gesê het? Wil hy gesê het, om ons bang te praat, om te sê, hoor, jy moet liever nie my glo nie, nee. Hy wil die lewe, hy wil die lewe self as ons bekend maak. En vir ons sê, hoe gebeur dit dat ek en jy hier sit in die kerk volgend? Dit gebeur omdat ek en jy gesterf het, jylle wat kinders van die Here is. Ergens het jy op 'n punt gekom, wat jy besef het, maar ek kan nie meer nie. Ek kan niks. Ek het alles en toch het ek niks, sê ryk jongman. Ek het die Here nodig. Maar dit is 'n daaglikse pad. En Petrus, hy wat mense sou dink, dit moes geken het. Hy betrap homself hierso, op 'n oomblik van goeie intensie. Wat hy sê, nee Here, nee, u kan nie nou sterf nie. Sy idee van Jesus, en die Jesus van die Bybel was nie dieselfde nie. Dit is 'n daaglikse stryd.
maar ook een dagelijkse oorwinning. En dis waar die gedeelte eindig. Die gedeelte eindig. Die laatste verse kom hier en hy geef ons moed. Hy sê, die Seun van die mens gaan saam met sy engele kom. En hy sal bekleed wees met diezelfde heerlijkheid as sy Vader. Dis wederkomstaal. Wederkomstaal. Die disciples en mense wil altyd weet, maar hoekom doen ek iets? Die wat in die onderwijs is altyd weet, die kinders het my altyd gevra, maar meneer, hoekom moet ek hierdie ding doen? Hoekom moet ek hierdie som doen? Hoekom moet ek het so doen? En dan antwoord jy nou, ja, maar eendag moet jy nou gaan werk, en kinders, geld vir jou kinders het, alle stories, en die kinders glo in elk geval nie altyd nie. Maar die Jesus kom, en hy bemoedig ons, en hy sê, ek sê vir julle die realiteit, hoe die pad is om my te volg, maar kom, ek geef julle hoop. Daar is die tyd dat ek weer kom, na al hierdie sterf en opstaan afgesluit is, dan kom ek terug, en dan kom haal ek julle. Daar is een hoop, die wederkoms. Wat wil die Heere Jesus hiermee sê? Hy wil sê, ek en jy wat op die pad is, moet nie so lewe asof die pad die uiteinde is nie. Want kyk, baie keer lewe mense mos so, en vooral jong mense, sê baie keer veel, maar doem nie, ek gaan dit en dit en dit doen, en op 45, op 40, dan het ek genoeg van alles. Die uiteinde is die pad. As ek net op die pad kom, die Heere sê, die pad is nie die einde nie, die pad is langer as wat jy dink. Die Heere is die pad, en op die pad stap hy saam met jou, in die moeilike omstandighede. Maar daar is een wederkoms, daar is een terugkeer van die Heere. Moet dit nie die oog verloor nie. Moet nie so lewe vandag, asof die dood die einde is nie. Die dood is nie die einde nie. Daar is een wederkoms. En wanneer gebeur dit? Dit kan enige tyd gebeur. Dit kan enige tyd gebeur. Ons sê altyd voor vanmiddag, voor jy jou skaboud of jou choppie op die vuur gooi, jou skaboud uit die oond uithaal, kan die Heere kom? Ons weet nie. En na baie wederkoms het die vroeg christene verwag. Broer en sister, hierdie tekst gaan nie net oor eendag nie. Het gaan ook oor hier en nou. Want ek en jy leef, iemand het gesê, tussen nie al reeds en nie nog nie. Dat die Heere self reeds hier is. En ek en jy wat na die opstanding leef, beleef dit mos. Ons is in die Heere teenwoordigheid. En daarom hier die eerste deel van die tekst wat praat oor die moeilike pad, wil jou moed gee. Om te weet, maar op die pad stap ons saam met die Heere, en hy stap saam met ons. Daarom sê hy, bly in my. Bly in my, soos ek en julle. Bly in my, soos ek en julle. Hoe bly ons in die Heere? Ons bly in die Heere deur te besef en te aanvaar wie Jesus is. Die Jesus wat homself aan ons bekend gemaak het. Die Jesus wat baie keer 'n ander pad stap met jou en my is wat ek en jy kies. Die Jesus wat vra dat ek en jy onsself sal kruisig. Die eie ek sal doodmaak. Eindelijk kan ons dit nie doen nie. Eindelijk doen die Heere dit. Dat ons sal vra, Heere, maak hier die eie ek dood. Dis die Jesus wat vra dat ek en jy ons kruis sal opneem. Party van ons het 'n swaar kruis. En as ek so die mense luister in die gemeente, en buiten die gemeente, dan besef ek party mense, en dan vraag ek seker vir die Heere, maar joe Heere, hoekom is party mense se kruis so groot? Dit is asof hierdie ou kreun, en dan word net nog iets opgelaai. Dit is vreeslik. Maar ek en jy is daar, om hierdie broers en susters by te staan, een hand te gee, die las ligter te maak. Hoekom? Want ons weet wie die een is wat in ons woon, hy wat gesê het, kom na my toe met julle laste. My las is lig. Kom na my toe. Broer en suster, kom ons gaan leef, ook hierdie week, kom ons gaan leef in die lijdenstyd, met hierdie besef, dat ek en jy wat regtig die Heere wil volg, spring die kruis nie vry nie. Ons spring die kruis nie vry nie. Die kruis in jou en my lewe, is daar met 'n doel. Al verstaan ons dit nie altyd nie. Maar ons stap hierdie pad nie alleen nie. Kom ons stap hierdie pad met die oog, boontoe, gevestig op Jesus. Nie net die oog op een wederkoms eendag nie, of net nou nie, maar die oog op die Heere wat rondom ons is,
En wie zit in woordigheid ons is? Daar bij die werk, bij die kerk, bij die vakantie, waar ook al. Volgelinge van Jezus moet sterf, zodat hulle kan leven. Amen. Ons Vader in die hemel is, Heere, dankie dat ons ook hierdie woord kan luister na en kan hoor. Maar Heere, ons moet erken dat ons hierdie woord ook hoor met die huivering. Want ons ken onszelf. Jy ken myself. Heere, jy weet hoe ons baie keer maar kort paaie soek, soos Petrus. Ons baie keer, Heere, dinge van jy verwag, wat eindelijk ons verwachtings is en nie jy verwachting nie. Ons bely voor die Heere dat ons baie keer op paaie wandel, omdat het vir ons gemakkelijk is, en nie omdat het moeilijk is nie. Lei u ons, Heere, soos Psalm 146, Psalm 46 sê op die beproefde pad, die rechte pad. Help ons, Heere, om hierdie pad te stap, al weet ons nie hoe môre lyk nie, maar dat ons seker sal weet, u is die pad. En as al vurk in die pad kom, dat u vir ons sal wys, wat pad om te vat. Ja, Heere, want ons weet, ons is nie alleen reisigers op hierdie pad nie. Ons weet op hierdie pad, Heere, is daar klomp mense. En baie van die mense ken jy nie. En stel jy nie belang nie. Help ons om so te loop op hierdie pad, dat ons ons kruis openwaardigheid sal dra. En jy is in ons dra van ons kruis. Ons krachtige getuienis sal uitdra. Na hulle wat jy dalk nie ken nie. Dankie, Heere, dat jy nooit klaar is met ons nie. Soos die skoenlapper, Heere, en een proces is, soos elke van ons in een proces om geestelik al hoe meer en meer so u te word. En ons bely ook voor u, Heere, dis net iets wat u kan doen. Maar dikwijls wil ons het self nie eers doen nie. Die bykie of die baie wat ons moet doen. Dankie Vader vir die groot genade, en ook in die lijdenstijd, wat ons saam met u die pad wil stap, eindelijk een onmoontlike pad vir ons, om in te dink. Maar Heere, die bykie wat ons kan, wil ons associeer met die lijdenspad, maar ook met die oorwinning wat gevolg het. Ons dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen. Vrienden, kom ons staan, dan sluit ons af met een prachtige lied, 524 vers 1 en vers 3. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, en mag die liefde van God, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen.